Ek lees 2 gedeeltes uit Groot Ode deur NP van Wyk Louw. Ons weet nie hoe ver die liefde lê nie. Die wat sê, die weet nie. Die wat weet, die sê nie. En dan die bars en uitbreek dan, dalk selfs uit liefde, en sonder steur aan weet of aan geweet word, die is syne. Ons sin is dit, bestaan, hoe klein ook, bly bestaan met juistheid, bietjie trots en heel wat liefde en eindeloose vergifnis vir als. Niemand tref dit mooi met die heel al nie. Eintlik moet ons leer ironies lewe en binne ironie nog liefde hou.